almal julle swaarde hierso. Toe maar net ek rook hierso. Julle, dit is onmenslike voorreg vir my vanaand, regtig. Ek gaan my net verbeel dat om 'n huisselgroep te lei en om vanaand hier te staan is one and the same, want ek is nou al getrein in huisselgroep lei, maar om by so te preek is ek nog nie daarin nie. Ons gaan vanaand saam lees in Genesis 1. Okay, so ons is almal vertroud met Genesis 1, né? Dit is die skepping van die aarde, né? Maar nou die aand, toe lê ek en toe maak die Here my wakker. En ek is soos in, okay, en die Here sê vir my, lees bietjie Genesis 1. Ek sê, ja, maar dit gaan oor die skepping van die aarde. En hy sê, ja, dit gaan oor die skepping van die aarde. Maar kom ons reflekteer bietjie die skepping van die aarde terug na ons eie lewens toe. Ek weet, God het ons gemaak. Die Bybel sê so, ons kan nie daarteen gaan nie, ons het nie onsself gemaak nie. God het ons gemaak, nee. Maar, soos dat hy die aarde gemaak het, het hy ons ook gemaak, met 'n siel, gees en liggaam. En, kom ons lees gou net eers so 'n stukkie. In die begin het God die hemel en aarde geskape, en die aarde was woes en leeg, duisternis was op die wêreldvloed, en die gees van God het gesweef op die waters. En God het gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. Dieselfde doen God met ons. Hy het ons gemaak, hy het vir ons, en in ons het hy sy gees gesit. En hy kom bekyk elkeen van ons daagliks, sekondeliks wil ek sê. En God kom en hy maak 'n skeiding tussen die sonde en die lewe. En so dinge is, so bring hy lig in ons lewens. En, ja, wat die Here wil hê is, kom ons laat hom toe. Laat hom toe om ons lig en duisternis te skei. Laat ons hom toelaat, laat hy kom lewe binne in ons. Laat hy van ons woeste, de mekaar duister lewe, lig kom maak. Want dit is net tot 'n voordeel van ons. Hy wil so graag, of hy wil so graag vir ons by hom hê. Dat ons heilig moet lewe, want ons moet heilig maak om na te streef. En as ons nie gaan toelaat, laat hy ons hele lewe kom verander nie. As ons nie gaan toelaat, laat ons in sy wil in beweeg nie. Ons moet totaal in die Here se wil in beweeg. Ons kan nie ons eie wil op hierdie aarde doen nie. En as ons toelaat dat hy die hele Genesis 1 in ons lewe kom doen en sy wil doen, dan kan ons nie verkeerd gaan op die pad van die Here nie. Amen. Want hy beplan vir ons net wat goed is. Hy beplan vir ons die mooi. Hy het ons gemaak vir die mooi. Hy het nie gemaak dat ons moet sukkel en moet goed deurgaan omdat hy kwaad is vir ons. Hy het ons gemaak om hemel op aarde nou te hê. Nie eendag as ons in die hemel by hom is nie. Hy wil hê ons moet nou lewe, laat ons kan weet, die koning wat ons dien, is die skepper van hemel en aarde. Hy wil ons hele situasie kom verander. As ek vat in die 2 jaar, wat ek nou soos in January ernstig die aand op my bed gelê het en gesê het, koning, weet jy wat, al vir soveel jare maak ek net nonsens in my lewe. En ek daai aan my wil, my siel, gees, liggaam en verstand aan die Here oorgegee het. Kan ek sê, ja, daar was trials and tribulations, maar elke keer, as ek deur 'n trial and tribulation was, het hy by my kom stop. Hy het vir my gesê, wie jy wat, jy's deur dit, jy het dit gemaak.
En dan kan ek terugdraai, baie kere dan kan ek terugkyk en sê, maar koning, weet jy wat, op die einde van die dag was dit toe nie so erg nie. Ek het dit gemaak, daar was tye wat ek gevoel het, is koning, soos daai dag wat hulle Jesus gegeesel het. Toe hulle sy rug klaar oopgekloof het, toe besluit hulle nie, maar hulle gaan nou sy bene oopkloof. Baie keer het dit vir my gevoel, dan sê ek, Here, nou beproef U my bo my kragte. En dan bly die Here doodstil, dan pak ek my hart uit teenoor die Here, en ek sê vir hom, maar koning, ek kan nie dit doen nie. Ek kan regtig nie doen wat U van my verwag nie. En dan, sodra ek rustig raak en die Heilige Gees by kom bedaar, dan sê hy vir my, jy kan, want jy lewe nie meer nie, ek lewe in jou, en as ek dit kon doen, jy kan ook, want ek gee vir jou alles wat ek het, gee ek vir jou, so jy kan, en dan staan ek vir jou op, dan sê ek, Here, as U sê ek kan, dan kan ek, en as ek deur die tribulation is, en ek kyk terug, en dan kan ek sê, koning, weet jy wat, I made it, regtig, ek het dit gemaak, en dit was toe nie so erg nie, baie keer het ek die audacity om te sê, maar koning, weet jy wat, kom ons rewind, en ons doen dit weer, dit was nie so erg nie, ek weet nou, dat U is by my, en U dra my, en dit wat U met my doen, is net tot voordeel van my. Dit is nie tot voordeel van enigiets anders nie. Ek meen die Here het ons so lief, nee, dat hy het sy een en enigste seun gegee. Nou die aand lê ek en ek luister en ek lees van Josua. Waar en God het vir Josua die son laat stilstaan. En ek is soos 'n koning. Wow. Jo, dis awesome. As U die son kan laat stilstaan vir 'n kind van U. Ek sal like om dit te hê. En die Here sê vir my, ekskuus, 'n son laat stilstaan. Ek het vir jou my seun gestuur. Hoeveel meer wil jy hê? Toe sê ek soos in, nee, dit is die kosbaarste wat daar is. Nog meer kan ek nie vra nie. Maar nou kan ek vra, Here, omdat U seun vir my gestuur het, kom verander my wil, ek breek my wil af. Ek breek alles van Lizelle af. En laat Jesus, daai kosbare seun, laat hy hier binne kom bly. Laat sy koninkryk hier binne kom bly. En laat ek vir elke liewe mens wat ek hier buite teekom, kan wys, wie ek ken Jesus. Ek het hom hier binne my. Ek het nie 'n verhouding met hom nie. Ek is in 'n huwelik met hom. Want hy is vir my, die Here het vir my so baie gedoen, dat ek kan nie. Daar's 'n song wat ons sing, You keep the whole world but give me Jesus. Ek is op daai punt. Die wêreld daar buite is nie meer lekker nie. Ek was in die wêreld gewees. Glo vir my, I did it good. Maar die dag toe ek Jesus ontmoet, en hy daai mara water van die lewe kom soet maak soos heuning, toe sê ek soos 'n koning, niks anders nie. En ek wil elke sekonde van my lewe, wil ek net nog meer vir hom gee. Ek sê vanmiddag vir Tannie Petro, ek sê Tannie, weet wat, 24 uur, 365 dae van die jaar, spandeer die Here tyd, elke sekonde aan my. Ek kan ten minstens net my lewe vir hom gee. En vir hom sê, weet jy wat, hier is ek. Ek kan niks anders gee nie, want ek is eintlik, soos pastoor sê, 'n speck of dust. Maar al wat ek kan gee is net my lewe. En net daai feit, dat ek my lewe op die altaar kom sit, en my kom kruisig, saam met Jesus, kan ek julle vertel, het ek al wonderwerke beleef, wat ek nie eers kan van praat nie, want dit raak daagliks net te veel. So kom ons laat toe, laat God 'n Genesis 1 in elkeen, laat hy kom werk binne in ons. Glo my, it's worth it. It's worth it. Ek beloof julle. Ek het
het nou die dag toe sit ek toe sê, koning, ek het 'n visie en 'n missie in hierdie lewe. My visie is, die dag as Jesus op die wolk kom, nee, en hierdie hele aarde, hierdie hele aardbol se mense kom, en hulle buig hulle knieë voor hom, want glo my, of jy nou gaan buig of nie gaan buig nie, jy gaan buig. Daar's nie 'n manier wat jou knie nie gaan buig nie. Dan wil ek hê, as almal so gebukkend voor hom staan en sy grootheid aanskou, dan moet hy uit al hierdie miljarde, ek weet nie hoeveel mense is op die aarde nie, dan moet hy sê, Lizelle, kom hierso. Jy het my kruisiging die moeite werd gemaak. Jy het dit die moeite werd gemaak. Deur jou, vir jou, dis hoekom ek die kruis gekies het. Want ek het geweet, jy gaan dit teruggee vir my. Dit is en my visie is, dat die dag as hy dit vir my sê, wil ek vir hom sê, koning, weet u wat? Ek het nie net my gegee nie. Kyk die magdom mense agter my. Ek het hulle saam na u toe gebring. Want u dood was vir my kosbaarder as enige iets op hierdie aarde. Dit is hoe ek die dag as Jesus terugkom, vir hom wil sê, dankie, vir daai pyn en lyding wat hy daai dag, op die kruis, daai geeseling, wat hulle hom, soos Jesaja sê, hy was onherkenbaar, gemartel, dat ek vir hom kan sê, dis hoekom, ek bly is, u het dit gedoen, want u het geweet, dat ek gaan my lewe gee, en ek gaan, sover u my die krag en die verstand en alles gee, alles in my menslike vermoë doen, om vir u terug te gee, wat u vir my gegee het. Want regtig, dit is beyond, daar is nie woorde, om te kan beskryf, hoe dit is die dag as jy werklik die Here in jou kant het nie, in jou lewe het nie, in jou bene het nie. Hy's in jou murg, hy's in elke sel van jou liggaam. Dit is awesome. Nou een aand maak die Here my 8 Oktober, maak die Here my 11 uur die aand wakker, na 'n tribulation wat ek deur is. En hy maak my wakker, en ek is soos in, okay, wat's fout? En hy is soos in, jy's deur. Ek is soos in, regtig is ek daar deur. Hy sê, jy het dit gemaak. En weet julle wat, hy kom klim by my in die bed, en hy hou my so styf vas, dat ek kon regtig die teenwoordigheid, sy liefde, sy almag kon ek voel. Dus ek weet die koning, as ek elke dag dit kan beleef, wat ek vanaand op hierdie oomblik kan beleef, wil ek elke dag deur trials en tribulations gaan. Want om in u teenwoordigheid te wees, daar is niks beters as dit nie. Regtig, die Here is net, hierdie week is ek deur 'n erge storie. Regtig, ek is deur 'n erge storie. Maar gisteroggend, kon ek opstaan en sê, koning, I made it. Alhoewel ek gedink het, my God, waar is u? Kon ek gisteroggend opstaan en sê, Here, weer eens is u woord net ink op papier nie. U woord is so waar. Die son daar buite het beter kans om môreoggend nie op te kom nie, as wat die woord van die Here nie vervul sal word nie. Regtig. So kom ons maak dit. Kom ons maak dit ons visie, of ons missie vir 2020. Ek dare julle. Kom ek maak so, ek dare julle. Try die Here, try hom. Ek dare julle. As hy julle teleurstel, kom sê vir my. Ek dare julle. Dit is hoe goed ek my koning ken. Want in die paar dae alleen, kan ek sê, met my God spring ek oor 'n heuwel. Met my God loop ek 'n bendestorm. Dis hoe goed ek my koning ken. En ek in hierdie paar weke, maande, jare,
wat ek 'n close verhouding met hom het, kan sê, weet wat, hy sal. Ek beloof julle, met my hand op die Bybel, hy sal. Want hy is nie 'n leenaar nie. En hy sê sy woord, kom nie leeg terug na hom toe nie. So ek daag julle uit in 2020. Gee julle lewens vir die Here. Laat hy Genesis 1 in julle lewe doen. Laat hy sy lewende water in julle siele 'n bietjie uitstort. En glo vir my, you will make it. You will. Hy gaan. Hy staan ons sekondeliks by. Ek het baie opswak geraak, wat ek sê, koning, maar hy staan ons by. Daai 2 rye voetspore, dis syne. Ek het dit nooit verstaan nie, regtig ek het nooit daai 2 rye voetspore verstaan nie. Tot nou in die laaste ruk, dus ek soos 'n koning, ek wil altyd op die skouers wees. Josh Groban sing, you raise me up to more than I can be. En ek wil meer wees. Ek wil die skepping wees wat die Here die 17de Januarie 1975 laat gebore word het. Ek wil nie wees wat my ma en pa my groot gemaak het om te wees nie. Ek wil wees wat die Bybel sê ek moet wees. Ek wil soos Paulus en Petrus en daai manne, so Petrus sê, ek verkondig net Jesus. En ek wil net Jesus verkondig. Ek wil nie met mense, ek wil nie preek nie. Ek praat baie met die Here en sê, Here, die mense daar buite is dik gevreet aan preke. Regtig. Die mense daar buite is regtig dik gevreet aan preke. Dit is tyd dat die mense daar buite Jesus in ons kan sien. Amen. Ons moet begin streef daarna om die beeld van Jesus uit te leef. En al hoe ons dit kan doen, is as ons toelaat dat hy Genesis 1 in ons lewens doen, as ons onsself op die kruis gaan sit en sê, koning, nou klim u af en ek klim daarop, en ek gee 'n slag wat ek kan vir u. En ek bring hulde aan u, vir wat u vir my doen. Laat ek daar buite, as ek daar buite loop, dat die mense vir my kan sê, jy het iets wat ek na soek. Dan moet ek nie kan sê, maar ek het, dis Lizelle nie. Nee, Lizelle bestaan nie meer nie. Dit is Jesus Christus, die gekruisigde seun van ons koning, wat hier binne in lewe. En ek voel ons moet almal daarna strewe, want wat meer? Ons kan nie vir Jesus die dag as hy terugkom, wat gaan ons vir hom gee? Geld? Nee, hy stel nie belang in dit nie. Hy stel belang in jou siel. Hy stel nie belang in aardse goed nie, hy het dit gemaak. Hoekom gaan hy belang stel daarin? Maar hy bestel belang in ons as mens. Dis hoekom hy ons gemaak het. Ons is die kroon van sy skepping. Ons is die idol van sy handewerk. Ek meen, as jy gaan lees, ek verduidelik dit altyd vir my kinders, hoe spesiaal hulle is, dan sê ek, weet wat, as jy die Genesis gaan lees, God spoke and it came into existence. Dis wat die Engelse woord sê, nee. Maar die dag toe God besluit, hy maak mens, toe gaan hy kon gepraat het, hy kon gesê, ek is Adam, daar sê hy, hallo. Nee, hy het gegaan, en hy het sy handewerk daarin gesit. Dis hoe spesiaal ons is. Hy kon gesê, okay, laat daar mense wees en daar was mense, maar hy het nie. Hy het die stof gevat en hy het mens gemaak. Dis hoe spesiaal elke een van ons is. Baie mense dink hulle is nobodies. Nee, jy is nie 'n nobody nie. Jy is 'n somebody. En jy het 'n Christ wat vir jou gesterf het en vir jou 'n mede-erfgenaam gemaak het van al sy rykdom. Al wat jy moet doen is net kom en sê, koning, laat u wil, u Genesis 1 in my lewe geskied. Dis al wat jy moet doen. Dit is nie 'n maklike pad nie, glo my. Dit raak moeilik, maar it's worth it. Dis die moeite werd. Soos pastoor vanoggend gesê het,
Hoekom is ons bang vir mense wat net ons liggaam kan doodmaak? Maar hoekom gee ons nie vir die een wat ons siel, gees en liggaam kan doodmaak, ons alles nie? Regtig, ek vra julle mooi, uit die diepte van my hart uit, maak dit hierdie jaar julle missie, om net die Here te traai. Traai hom, ek dier julle traai hom, regtig. En ek meen in Deuteronomium 30 vers 19, dankie Antoinette, Deuteronomium 30 vers 19 sê hy daarso, I set before you the blessings and the curses, death and life, choose life. Ek meen, God homself vra vir jou, kies die lewe, kies my, soek die koninkryk van God, soek hom heel eerste, jy gaan kry, jy gaan, hy gaan nie vir jou nee sê nie, kom in sy wil, kom in sy koninkryk, en hy gaan vir jou gee jou hartsbegeertes. Regtig, ek kan nie genoeg by julle pleit vanaand nie, regtig, laat kom ons verander net, en ons sê koning, ek gaan u draai. Hierdie aardse dinge gaan in elk geval, kan binne die volgende 2 sekondes gaan wees. Dan staan ons voor die koning. Hoe gaan ons voor hom staan? Met leë hande, naak? Gaan jou kleed vol vlekke wees? Of gaan jy kan sê, koning, I made it. I gave you my all and all. Ons moet ophou, ons bekommer oor aardse dinge, regtig. Die Bybel sê, bedink die dinge wat daar bo is. Dink die hele tyd, get your mindset reg, kry jou verstand, dat jy die hele tyd net woord. Dis nie boring nie, glo my, het was in die begin boring, maar nou is dit soos in, ek kan nie leef sonder dit nie. Die wêreldse dinge, feit naderhand regtig weg. Dit kwyn weg. Dit is soos in, ag koning, weet jy wat? Wat's daai? Daar is niks in u hande nie. Daar is niks. Ek weet u het dit al uitgesort. En ek hoef dit nie te worry daaroor nie, want u is by my, elke sekonde, u is binne my, u lewe deur my. So as daar 'n hurdle kom, I'll jump. Dis nie die Heilige Gees wat so met net bietjie oorlig, dat ek nie my knie stamp nie. Maar regtig mense, kom ons kies vanaand, en ons sê koning, ek wil u draai. Ek wil u draai, regtig. Want dit gaan die beste draai in jou lewe wees, die beste probeer in jou lewe. Is die dag as jy sê, koning, hier is my alles en alles. Ek wil nie meer my kop volg nie, ek wil nie meer my wil hê nie, ek wil net u woord en u waarheid binne my hê. En jy gaan skyn, glo my, jy gaan skyn. Jy gaan regtig skyn. Here, ek sê vir u dankie vir die woord wat vanaand uitgegaan het, koning. Here, dit was nou nie wat ons beplan het nie, maar soos ons sê, dit is nie ek wat hier staan nie, koning, dit is u wat hier staan. Here, ek is nie die instrument wat u gebruik. Here, Heilige Gees, ek weet dat hierdie saad wat geplant is, dat dit gaan in elke liewe siel hier 'n valplek kry. En u gaan dit laat groei. Here, want die tyd is min. Baie mense wat u nie eers ken nie, kom agter dat die tyd is min. Here, u sê in die woord, die arbeiders is min en die oes is groot. Here, maak vir u arbeiders, dat die oes nie groter is as die arbeiders nie, Here. Ek smeek u vanaand en ek weet, soos ek u ken, koning, gaan u elke mens hier in hierdie week wat voorlê, gaan u hulle bystaan en dit wat vanaand uitgegaan het, Heilige Gees, u gaan hulle herinner daaraan. Want koning, ons is die kroon van u skepping en u is trots op elke een van ons. Ek vra dat u hierdie week net 'n geseënde week gaan maak, dat u die engele aangaande elke een
van ons bevel sal gee, dat as enige iets wat die Satan beplan, dat die engele dit sal wegvat uit ons pad uit. Here, en ek trek die volle wapenrusting vir elke liewe siel in hierdie kerk aan vanaand, Koning. Laat hulle hierdie week aanpak, nie sonder u wapenrusting nie. Ek pleit die bloed van Jesus oor elke een van hulle, Koning. Want Here, ons kan nie beweeg sonder u bloed wat ons beskerm nie, Koning. Here, ek sê vir u dankie. Because you live, I can face tomorrow, Here. En Koning, ek sê vir u net dankie. Here, ek het nie woorde om te kan beskryf die dankbaarheid wat hier binne is nie. Al wat ek kan sê is dankie, Koning, vir dit wat u kom doen en kom gee het. Heilige Gees, maak elkeen van hierdie mense wat vanaand hier sit, se harte, se ore, se verstande oop, hulle siele, dat hulle sal honger word, Here. Ek bid om honger oor elke siel in hierdie kerk af, Here. 'n Honger, dat hulle voel, dat hulle die Bybel letterlik kan opeet, Koning. Here, dat u kan 'n veermag oprig, wat sê, weet u, ons staan vir een Koning, en sy naam is Jesus Christus. Ons buig ons knie voor geen ander koning, behalwe die koning wat sy naam Jesus Christus is, wie sy naam bo elke naam is nie, wie sy naam die kragtigste naam op hierdie aarde is nie. Here, ek sê vir u dankie. Dankie dat u ons beskerm. Here, dankie dat maak nie saak wat ons doen nie, u nog steeds u hand by ons het, en u hand styf in ons hand het, en u vir ons sê, my kind, I'll never let go. Here, ek sê vir u dankie, dat ek die eer het, om so groot almagtige koning te mag dien. Dankie dat u my gekies het, as u kind. Sê vir u dankie, Jesus. Amen.